Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is besig om te praat oor 'n nuwe lewe, 'n nuwe begin, 'n nuwe seisoen. Deel van 'n nuwe lewe, 'n nuwe begin is nuwe geleenthede. En ek wonder of ons altyd die geleenthede raak sien. Veral geleenthede oor mense, oor siele. Ek bedoel ons is opgewonde oor 'n besigheidstransaksie, nee, 'n nuwe geleentheid om geld te maak. Maar wat van 'n nuwe geleentheid om mense aan Jesus voor te stel? Hoor wat sê Kolossense 4 vers 5. Hy sê: "As julle met mense te doen kry wat nie Christene is nie, moet julle julle veral goed gedra. Gebruik elke oomblik om 'n positiewe invloed op hulle uit te oefen." Hy sê wanneer jy met mense te doen kry wat nog nie Christene is nie, dis 'n nuwe geleentheid. Hy sê wat jy moet doen is jy moet jou veral dan goed gedra. Nou ons is baie keer andersom, nê? Wees eerlik. Jy dra jou baie goed Sondag in die kerk, maar Vrydag by die partytjie is jy bietjie rof. Hierdie skrif sê: "Wees maar eerder rof Sondagoggend in die kerk, maar gedra jou goed Vrydag aand by die partytjie." So, hier's 'n uitdaging. Dra jou eers goed wanneer jy 'n nuwe geleentheid kry om iemand aan Jesus voor te stel. Mense, ons is die lig wat moet skyn in 'n donker wêreld. So dink nie oor hoe gedra jy jou tussen mense wat nog nie glo nie, want dis 'n geleentheid. Dis 'n nuwe kans om hulle voor te stel aan die liefde van Jesus. Kom ons dink bietjie nie oor hoe gedra ons ons. Hoe gedra ons ons tussen Christene en hoe gedra ons ons tussen mense wat nog nie glo nie? En dalk sien jy 'n nuwe geleentheid raak. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die geleenthede. Geleenthede wanneer ons mense ontmoet wat nog nie glo nie. Here, help ons om juis dan 'n lig te wees, 'n voorbeeld te wees, 'n persoon van liefde en deernis te wees, iemand wat U verteenwoordig. Here, help ons om geleenthede raak te sien, om mense voor te stel aan U liefde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.